Goeiemôre weer eens aan elkeen van julle. Vir die wat ek op gegroet het nie, vir die wat aanlyn gaan aanskakel en dalk die woord later gaan luister, welkom vir julle ook. Ons gaan vanoggend na Markus 1 toe. Die van julle wat julle Bybels het kan oopmaak, Markus 1. Ons lees tot op vers 15. Ek gaan vir julle hierdie in Afrikaans lees. Ek weet nie hoekom het ek Engels in my gedagtes vanoggend nie, maar in elk geval. In die begin van die evangelie van Jesus Christus, die Seun van God, soos geskrywe is in die profete, kyk, ek stuur my boodskappe voor die aangesig, wat u pad voor u sal reguit maak. Hoor julle, wat die pad voor julle sal reguit maak. Die stem van die een wat roep in die woestyn, berei die weg voor van die Here, maak sy paaie reguit. Johannes het gekom en was besig om die woestyn te doop en die doop van bekering tot vergifnis van sonde te verkondig. En die hele Joodse land en die inwoners van Jerusalem het uitgegaan na hom toe en almal is deur hom gedoop in die Jordaanrivier met belydenis van hulle sonde. En Johannes was gekleed met kameelhare en 'n leergord om sy heup en hy het sprinkane en wilde heuning geëet. Johannes was nie 'n man wat in 'n Porsche gery het en in 'n jet gevlieg het van byeenkoms tot byeenkoms nie. Die Bybel beskryf, hy het sprinkane geëet, hy het 'n leeugord om sy heupe gehad en hy het gelewe van wilde heuning. Hou daai gedagte vas. En hy het gespreek en gesê, hy wat sterker as ek is, kom na my. En ek is nie waardig om neer te buig om sy skoenriem los te maak nie. Ek het julle wel met water gedoop, maar hy sal julle doop met die Heilige Gees. En daardie dae het Jesus van Nasaret in Galilea gekom en is deur Johannes in die Jordaan gedoop. En dadelik toe hy opklim uit die water, sien hy die hemele skeur en die Gees soos 'n duif op hom neerdal. Die Heilige Gees is nie 'n duif nie, hy het soos 'n duif op hom neergedaal. En daar het hy 'n stem in die hemel gekom, U is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. En dadelik het die Gees hom uitgedryf in die woestyn. En hy was in die woestyn vir 40 dae lank, terwyl hy deur die Satan versoek is, en hy was saam met die wilde diere, en die engele het hom gedien. En nadat Johannes oorgelewer was, het Jesus in Galilea gekom en die evangelie van die koninkryk van God verkondig en gesê, die tyd is vervul en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo in die evangelie. So vanoggend, ons woord vanoggend is juis, ons is besig met sleutels van koninkryksdeure oopsluit. En ons sleutel vanoggend is die sleutel van bekering. Nou wie van julle kyk seepies? Net so met die hand. Wys my. Wie kyk seepies? Halleluja, hy is baie. Julle kyk binnelanders, julle kyk Sewende Laan, julle kyk Suidooster, julle kyk Isidingo, julle kyk al daai stories op SABC 1 en 2 en tog mis julle nie episode. As jy begin met Suidooster, as jy so vasgebyt want jy wil sien wat gaan volgende week gebeur. So jy maak seker jou skedule is oop vir volgende week, Dinsdag, sodat jy kan sien wat gaan gebeur op Suidooster. Maar tog as dit kom by die kerk is ons anders. By die kerk is ons besig met 'n reeks en jy is die een reeks, een sleutel as jy hier, die ander sleutel is jy nie hier nie. Dan hoor jy weer, hier's 'n lekker sleutel. Kom ek gaan weer kerk toe, dan hoor ek jy oor daai sleutel. Maar ons is nie bereid om daai hele reeks te volg nie en te sê, as pastoor kom en hy sê ek gaan bietjie met 'n reeks besig wees oor die koninkryk van God, dan moet jy seker maak dat jy is hier van episode 1 tot episode 10 om seker te maak jy die hele volle reeks tot jou beskikking. Maar hoekom is die kerk so? Jy sien daai hongerte vir die woord van God. Daai verborgenhede, soos hulle sê, vir die woord van God. Ons het nie meer daai hongerte nie. Ons het nie meer daai passie nie. Jy weet, ons moet in die oggend opstaan en dit moet so wees dat ons sê, ons is so honger net om te kan wakker word en my Bybel oop te maak en te sê, kom ek lees gou wat sê die Here vandag. Kom, ek kan nie wag om op te staan, net om my oë oop te maak en vir die Here te sê, dankie Here vir hierdie nuwe dag. Sê die kerk,
die hart, as om gebeur. Maar in elk geval, ek sal vir julle gou 'n bietjie recap van waar ons begin. Ons het begin met die sleutel van liefde die eerste keer. Toe sê ons, vir ons om te kan verstaan dat ons koninkrykskinders is, moet ons seker eers kan verstaan wat is 'n koninkryk. So ons het sê, ons het nou verstaan wat is 'n aardse koninkryk. Ons het geleer wat is 'n aardse koning. Ons het geleer hoe 'n koningskind hanteer word en hoe 'n koningskind lewe. Ons het gekyk en 'n koninkryk probeer verstaan. Ons het gekyk waar is hierdie koninkryk? Hierdie koninkryk wat Jesus van praat. Hy sê, waar is die koninkryk? Dis nie 'n fisiese koninkryk wat ons oor kan sien nie, die koninkryk van God is in jou hart. Dis die blye nuus ouens. Ons het geleer dat die Bybel gaan oor 'n koninkryk. Hierdie woord van God gaan oor 'n koninkryk. En in die koninkryk is daar 'n koning. En ons het geleer dat die Bybel is 'n kolonisasieprojek, né? Waar ons mekaar bemoedig om in te kom by Jesus. En so word ons meer en meer en meer God se koninkryk. Ons het geleer dat hierdie koninkryk deure het. Want jy gaan nie net kan instap en sê, kom ons gaan in nie. Daar's deure. En jy koninkryk sleutels nodig om daai deure oop te maak. Almal met my nog. OK, kry, ons is daar. Ons het geleer dat die koninkryk word oopgemaak deur sleutels wat die woord van God is. Ons leer en ons lei geestelike koninkryksdeure ook met gesag. Weet jy wie jy is in Christus? Ons het laas week, of die tweede sleutel althans, het ons bietjie gesels oor gesag. Wat is gesag? Ons het gekyk na 'n wêreldse gesag en ons het gekyk na 'n geestelike gesag. En ons het die twee gesagte bymekaar gebring. Tog sê die woord vir ons Lukas 10:19. Ek het julle die mag gegee om op skorpioene en slange te trap. Glo dit? Wie glo dit volgens my? Nee, dis kan nie. Nee, kan nie. Maar die woord van God sê vir ons. Hy sê ek gee jou die gemag en die gesag om op slange en skorpioene te trap. En ek gee jou die mag oor die krag van die vyand. Dat die vyand nie die mag het oor jou nie. Maar hoekom, ouens en vrouens? Ons sukkel want ons weet nie wie ons is in Christus nie. Ons weet nie ons is koninkrykskinders nie. Ons weet nie ons is erfgename van die hemel. Ons weet dit nie. Ons hoor dit, ons wil dit nie glo nie. Ons het gekyk na Bybelse karakters. Onthou julle, ons het gekyk na die Mosese, ons het gekyk na die Dawids, ons het gekyk na Bybelse karakters wat hulle doel op aarde was. En hoe ons jou gesag vat en jou gesag by jou doel insit. En ons het gekyk na elkeen se individuele doel. Ons het gebid oor jou doel. Kan julle nou die twee sleutels onthou? So ons het juist twee van die 7 sleutels hanteer. Die eerste een was liefde. So die liefde se sleutel is die verandering van die hart. Ons het gekyk na die hart, né? Want by die hart sê die woord van God is bedrieglik. Hier voor ons in die kerk het ons lag vir mekaar, ons giggel, ons praat mooi, maar as jy uitstap sê jy Adel salig sien. Ja. En ek bemaak nou nie al besigheid nie. Ek bedoel jy haar gesien. Jy weet, haar lyk alweer so. Maar voor haar is dit anders. So die hart, né? So liefde is 'n verandering van die hart wat koninkryksdeure oopsluit. En daar leer die woord vir ons moet lief hê met ons hele hart, met ons siel en ons verstand. En dan ons naaste soos onsself. So, wanneer laas het jy iets goed gedoen vir iemand? Sonder om iets terug te verwag. Ek praat nou nie van wanneer laas het ek iets vir Christus gedoen het. Want Christus is my broer. Ek vra wanneer laas het jy iets gedoen vir daai dronk man op die straat? Wanneer laas het jy iets gedoen
vir daai dwelmverslaafde op die straat? Wanneer laas het jy jou hande gevat en jou hande gelê op 'n ou se been wat vlot is van siekte, omdat jy hom waardig ag, omdat hy vir jou iets beteken in God se koninkryk? Vir die wêreld beteken hy niks, maar vir God beteken hy alles. My vraag vir jou volgende is, wanneer laas het jy iets gedoen vir iemand sonder om iets terug te verwag? Daar's laat ek nou maar vir julle 'n billetjie koop, want daar in Spreuke het ek gelees iewers te sê dat ja, as jy vir hulle goed doen, dan sal jy geseën wees. So ek doen dit nou maar want ek wil ook geseën wees. Maar dis nie waaroor dit gaan nie. Ons vat een aan, terwyl ons gaan bid, sê die ou in die yskoue weer, sit met plakkies, lippe met plakkies. Ek vra vir my, as ek jy nie skoene nie, sê jy voet in die koud, ek sê eers my voete kry so koud, maar hy sê ek het die skoene nie. Ek sê as jy klaar gebid het, gaan ek vir jou 'n paar skoene bring. En ek het 'n paar bootse gehad, en ek gee vir hom 'n paar bootse, splinter nie, nog nooit gedra nie. Daai ou begin huil. Hy sê, hy byt vir sy maatjie, kyk hier, splinter nuwe bootse, nog nooit gedra deur enigiemand. Kyk hier. En hy was so opgewonde. En ek voel, so kan ons 'n verskil maak in iemand se lewe. Ek en Isabella gaan eendag, ons kom op by Angel Garage, daar lê 'n dametjie daar op die gras. Ons almal weet, sy's 'n dwelmverslaafde. En Isabella sê vir my, kom ons gaan koop vir haar iets. Nee, ek koop vir haar niks. Want as jy vir haar, jy enable hulle, nie altyd. Bella sê nee, gaan dan nou toe se koop vir die moet jy hierdie pink koekies met die klapper op. Koop hulle met 'n kook. En sy gaan maak daai tannie wakker. Ek sit in die kar en ek kyk vir haar. Sy gaan maak daai tannie wakker en ek gee dit vir haar. Daai tannie was so vol blydskap geheers, net om te weet dat iemand gee om vir my. Iemand dink aan my behoefte. En net daar sluit die Heilige Gees my en sê, kyk, vandag het jy vir iemand hoop gegee. Vandag het jy gewys dat daar is hoop. Ja. So dis die ding wat ons moet doen. Ons moet kyk verby die probleem. Ons moet kyk verby mense se dwelmprobleem, verby hulle dwangprobleem. Hulle is nog steeds mense. Hulle omstandighede is nie dieselfde as ons nie. Maar God het ons geroep om 'n verskil te maak. So die tweede sleutel wat ons hanteerde dan was jou doel. Ons het gekyk na die gesag wat jy het, jou geestelike gesag en jou vleeslike gesag en hoe dit saamkom met jou doel. Die gesag is iets dan wat jou help om jou doel te volbring om koninkryksdele oop te sluit. So in hierdie seels het ons daai 3 dinge geleer. Ons het geleer dat jy moet eers prioritiseer, prioritize. Wat is vir jou belangrik? Ons nou is dit so uitgedruk. Ons het gesê, wat is vir jou belangrik? Ons het dit so in 'n lyn geskryf. En dan het ons gesê, al hierdie dinge wat vir ons belangrik is, gaan ons nou organiseer van wat die belangrikste is en wat nie die belangrikste is nie. In die tweede kolom. En dan in die derde kolom sê ons, nou moet ons onsself dissiplineer. So as jy vir jouself sê, om die woord van God te studeer elke dag, is vir my die belangrikste ding. En dan gaan dit elke dag doen, 8 uur. So jy het 3 goed, jy moet opstaan, jy moet gaan bad, jy moet gaan werk, jy moet tyd in die woord spandeer. Jy het die 3 dinge geïdentifiseer wat vir jou belangrik is. Wat is vir jou die belangrikste? Die belangrikste is om tyd met God te spandeer. Ok, wanneer gaan ek dit doen? Ek gaan dit doen 8 uur in die oggend. Nou moet ek myself dissiplineer om vol te hou daarby. Selfs met 'n ou wat oefeninge doen. Jy kan mos sien hoe lyk ek. Ek draf elke dag. Ek doen elke dag gym. Elke dag te sien. Ek kan mos sien hoe mooi lyk ek. Ek lyk so omdat ek gedissiplineerd is. Ek sê, ek kan nie 'n dag skiep nie. Ek kan nie vandag rys eet nie. Ek kan nie vandag brood eet nie. Ek moet vandag slaai eet. Jy kan sien hoe mooi lyk ek van slaai. Dis van slaai eet. So ons het geleer dat liefde is 'n sleutel wat deur die woord van God oopgesluit word. Ons het geleer dat gesag ons bring in lyn met ons doel. So vandag se sleutel is die sleutel van bekering. Maar daar is nog 4 ander sleutels. Gehoorsaamheid. Geloof. Gebed en dan God se woord. So jy kan nie
suidoostel kyk, en net die eerste 2 episodes kyk, en dan die belangstel nie. So as jy die advertensies sien, van die sleutels van die koninkryk van God, maak seker dat jy kom kyk, die storie is klaar. Ok, so laas week het pastoor vir ons 'n baie goeie preek deurgegee, wat vir my uitgestaan het was, Romeine 8, né? Ek het so na hier geluister. En hoekom ek vir julle sê, Romeine 8, want hy het gedruk op 3 punte. Vers 31 van Romeine 8 sê, dat as God vir ons is, né, wie kan teen ons wees? Nou, ons like hierdie verse quote. Ons hou daarvan, want dit is lekker. Niks kan ons skei van God se liefde nie. Nee, vers 39. Ons is meer as oorwinnaars. Onthou julle daai verse? Maar nou, hoe kan jy hierdie verse geniet as jy ongehoorsaam is? En dis iets wat nie oorgepraat word. Ek sê dat ek daai vasvat en dat ek aangaan met daai woord, want die woord het uitgestaan. Maar jy kan net hierdie Engelsman sê perks geniet as jy gehoorsaam is. Ons het geleer van voordele en byvoordele. As jy Pick n Pay toe gaan, kry jy 'n Smart Shopper kaart en jy kry byvoordele omdat jy deel is van hierdie Pick n Pay klub. Jy kan 'n bietjie kompetisie inskryf, dan kan jy dubbel punte kry met fuel en alles. Maar daar is van jou verwag om iets te doen om daai byvoordele te kan geniet. As jy deel is van die yachtklub, betaal jy elke jaar ons sê R2000. Dan is jy 'n lidmaat van die yachtklub. Maar om 'n lidmaat van die yachtklub te wees, beteken dat daar sekere reëls en regulasies wat jy moet aanhou. Jy kan nie net dan gaan en jou tent gaan opslaan en jou vuur aansteek en doen wat jy wil nie. Dis nie jou pa se plaas nie. Dis nog steeds 'n klub met reëls. Dis nie met God se woord ook so nie. Ek gee vir jou alles. Ek gee vir jou alles. Ek gee vir jou koninkryk. Ek maak jou 'n erfgenaam. Ek stuur my seun om vir jou te gaan sterf aan 'n kruis. Ek stuur my seun dat sy bloed kan vloei sodat jy kan vry wees, sodat jy vrygekoop kan wees, sodat die voorhangsel geskeur kan wees. Maar wat ek vir jou vra is, kom tot bekering. Bely jou sondes. Daar's voordele en byvoordele. Ons word geroep om daagliks tot bekering te kom, om ons sonde te bely en dit aan die Heilige Gees te openbaar. Tog sê die kerk met 'n gedagte van once saved, always saved. Ek is 'n Christen. Ek het my hart vir die Here gegee. Ek is deur die doopbad. Ek het sondebelydenis gedoen. Ek het opgekom, 'n wedergebore, geesvervulde kind van God. Daar's oor my gebid, Heilige Gees op my, nou is ek reg. Nou kan ek gaan en ek gaan nou hemel. Niks anders te word van my vereis nie. Snap. Jy sit met 'n groot probleem. En dan is jy op pad, met daai breë pad. En ek ken daai breë pad. Jy's op pad met daai breë pad. 'n Verhouding is nie 'n once-off thing. Ek dink dat myself ek Monique, en ek dink, as dit net 'n once-off thing was, sê, ek is nie met haar in 'n verhouding. Sy sê vir my, hierdie is my behoeftes, hierdie is my begeertes en dis klaar. Wat is jou behoeftes en jou begeertes? Hierdie is my behoeftes, my begeertes, dis klaar. So nou spandeer ons nie meer tyd saam. Sal om die woord van God. Jesus sê, ek soek 'n verhouding met jou. Hy sê, ek wil vanoggend jou diepste, donkerste geheime weet. Hy weet dit. Hoor my, hy weet dit. Hy wil hê jy moet dit verklaar. Hy wil hê jy moet met hom praat. Hy wil hê jy moet vir hom sê, wat pla jou? Hy wil hê jy moet vir hom sê, wat's op jou hart? Wat's jou begeertes? Ek seker baie keer as ek bid, dan ek sien net so in my geestesoog, hoe sit my koning daar en hy sê, hoor wat hy vra. Hoor wat daai man vra. Hy vra die onmoontlike. Ek onthou toe ek huis gesoek het. Here, ek was deur hierdie dorp en ek kon niks kry nie. Vir my kruisklas nie.
En wat jy kon kry in daai prysklas was so duur, was so eintlik verniel, man. Weet jy wil nie eens daar bly nie. En ek bid, ek sê, Here, ek soek 3 slaapkamers. Here, asseblief. Here, jy ken my, ek sweet gou, dis warm. Here, ek soek ten minste so, ek wil dit nou nie push nie, maar 2 aircons. 1 onder en 1 bo, Here. Here, ek wil nou nie parmantig raak nie, Here, maar as dit moontlik is, so jy my kiek. Jy weet, dis vir ander. Die Here gee vir my elke behoefte wat ek gevra het. Het ek my eie swembad agter my laat? Nee. Het ek communal swembad? Ja. Maar ek het 'n swembad. Het ek my aircons? Ja. Het ek my 3 slaapkamers? Ja. Hoekom? Want ek het my begeerte voor die Here bekend. Dan kan ek afgetuig van die sanne. Ja, as waar gesê, jou begeerte is onmoontlik. Waar wil jy gaan bly? En dit skoon nie. Jy gaan nie hier kan bly nie. En sy het gekry baie meer as wat sy voorgevoel het. So, verhouding is 'n baie belangrike aspek van ons lewens. Net soos 'n man en 'n vrou 'n verhouding het, ons nie mekaar in die kas kan toesluit nie, so is ons verhouding met Jesus Christus net so belangrik. En die kerk beweeg weg daarvan af, ongelukkig. Die kerk glo nie dat ons het daai intieme verhouding met Jesus gehad. En daar is ons probleem. So, dis hoekom bekering so 'n belangrike aspek van jou verhouding met Jesus is. Want dis hier waar ons streef na heiligmaking. Dis hier waar ons kom en ons wil met die Here praat. Dis Here, ek het hierdie sondige natuur in my. Wat vir Here kom verander my. Ek het 'n begeerte vir 'n slotmasjien, Here. As ek daai liggie sien, Here, wil ek net my geld daar indruk en ek wil nie daai liewe trek. Ek kan nie, is moeilik. Nou kom Here sê, ek sal jou losmaak. Ek sal jou verander. Here, as ek by 'n borrelstoel stap, dan slat dit dors my en ek wil net 'n yskoue biertjie drink, maar ek weet dit is sleg vir my gesondheid. Ek weet ek gaan nie net een kan drink nie. Ek weet ek gaan selfbeheersing verloor. Ek weet dan gaan ek 'n sixpack koop, dan gaan ek 'n kus koop en dan gaan ek my vrou slat vanaand. Ek weet dit, Here, maar maak my los. Die Here sal dit los. So vandag se sleutel wat ons hanteer is die sleutel van bekering. The key to repentance. Allah het 'n video gesê wat ek gekyk het en ek het nog gelag. Ek het nog altyd vir Adam en Eva gebruik as 'n voorbeeld. Ek het altyd gesê, Eva, julle Eva's, julle is die rede hoekom ons manne hier is. As ek hierdie video luister, so laat my bietjie anders te dink. Ja, jy's reg. Eva het 'n appel geëet. Maar die probleem was, Adam het 'n leemte gelos vir die duiwel om te val. You want that in English? Eve ate the apple. Or was it a pomegranate? A peach, whatever. Eve was the culprit, right? But Adam left what do you mean? A void. In Eve. And he opened that door for the enemy to get inside. Bedink maar. Gaan kyk na die woord van God. Ek het hierdie ding gelees en ek het gesê, Here, maak oop. Gaan kyk na Adam en Eva. Toe hulle hierdie sonde gepleeg het, nee. Ek het dit by die manne gedeel, op manne ontbyt. Die Bybel verwys na die mens. En die mens is die man. God het nie vir Adam gevra, vir Eva gevra, waar is jy nie? Hy het gesê, mens, waar is jy? Wat het jy gedoen? Het jy van die boom geëet? Nou hoor jy so, God het geweet wat hy gedoen het. Want God weet alles. God het geweet waar hy is, maar hy het hom die geleentheid gegee. Ek sê, kom Adam, kom na vore. Jy is verantwoordelik vir hierdie gesin, kom na vore. En kom sê vir my, wat het jy gedoen? Wat doen Adam? Sy. Nou dink ek vir myself, hoe anderste sou vandag nie gewees het, as Adam daai dag verantwoordelikheid gevat het vir sy aksies.
En manne, ek wil vir julle vanmôre sê, julle is verantwoordbaar. Elkeen van julle, en ek wys julle so met die vingers, julle is verantwoordbaar teenoor God vir julle huisgesin. Dis jou verantwoordelikheid. As jou vrou nie die Here ken nie, en jou kinders nie die Here dien nie, jy is verantwoordelik. En dis hoekom die man die hoof van die huis is. Al hou die vrou nie daarvan. Maar die man het die verantwoordelikheid om sy vrou lief te hê soos Jesus die kerk lief. En as jy vir my kan sê, man, dat jy dit doen, dan moet jy kom dat ek vir jou kan bid en jy hande oplê, dat jy tot bekering kan kom. Want jy het nie 'n vrou so doen. Ok, so, kom ons kyk gou 'n bietjie na bekering. Wat is bekering en wat beteken dit om bekering? So bekering is iets wat jy doen as jy opregte spyt het. Jy kan nie soos iemand daar agter in die hoek glas breek en dan sê, ek het 'n glas gebreek. So, jy is jammer omdat jy gevang is omdat jy die glas gebreek het. Maar jy is nie regtig jammer omdat jy die glas gebreek het. Want as jy nie op die boksie gestaan het nie, dan sou jy nie die glas gebreek het nie. Maar omdat jy op die boksie gestaan het, het jy die glas gebreek. So, hier is die ding. As ons sondebelydenis doen, moet dit regtig uit die hand uit opreg. Nie jammer ek's gevang nie, maar dit wees jammer ek het gedoen. Dit is soos 'n kind om te leer. Almal het klein kindertjies gehad. Op die einde van die dag wil hulle altyd aan die plate vat. Hulle wil altyd hulle vingers in die kragknoppe indruk. Partykeer moet jy hom net los. Dat as jy vinger brand op daai stoof. Believe you me, hy gaan nie weer aan daai stoof vat nie. Nooit weer nie. Ek dink nie eens hy gaan kook as hy groot is nie. Want so bang is hy vir daai stoof. En dieselfde met die kragknop. Partykeer moet jy hulle 'n bietjie los sodat hulle leer, weet jy wat? Daar is nagevolge vir jou aksies. En ons moet dit leer as mense. Ons moet weet die nagevolge vir ons sondige aksies is die hel. En moenie dat enige prediker vir jou sê daar is nie 'n hel nie. En moenie dat hy vir jou sê daar is nie 'n hemel nie. Want die woord van God is duidelik. Hy sê vir jou daar is 'n hemel en daar is 'n hel. En ek kan nie sugarcoat nie, ouens, ek is jammer, ek kan nie, ek moet julle die waarheid vertel. Want ek wil nie hê dat een van julle wat hier sit met verloor gaan. En ek sê dit uit my hart uit, nie omdat ek julle wil impress nie, maar ek sê dit omdat ek julle lief het, elkeen van julle. Ons kan nie bekostig om hel te gaan nie. Jy kan nie. Dit is 'n leeftyd, dit is 'n ewigheid en jy gaan nie daar kan uitkom nie. Hoor wat ek jou sê. Maar dit moet nie jou rede wees om die Here te dien nie. Dit moet nie vir jou 'n rede wees om te sê ek wil nou die regte pad loop en ek is bang vir die hel nie. Nee. Dis omdat jy die Here jou God liefhet. Dis omdat jy hom erken as jou voorsiener, omdat jy hom erken as jou geneesheer, omdat jy weet hy het 'n duur prys betaal vir jou. Elkeen van julle wat hier sit. So dit beteken om 'n geestelike transformasie te ondergaan. Dis groot woord. Geestelike transformasie. Dis so belangrik ou, jy kan nie dieselfde bly nie. Jy kan nie dieselfde persoon wees van die dag toe jy gedoop was en nou 5 jaar later nie. Dit kan nie. Jy moet geestelik transformeer. Dit beteken ek moet wegdraai van my sonde af. Kom by die bottelstoel, ek sien die bottelstoel. Jette, is moeilik. Ek moet 'n besluit maak, sê. Kom ek draai 180 grade van daai bottelstoel. Maak 'n keuse. Ek sê loop weg. Ek maak 'n keuse. Ek gaan net met 'n bottelstoel kom ek gelyk tot op weg. Ek kom by die casino en ek staan voor die casino en ek wil my kaartjie swipe om by die hek in te gaan. Nee. Maar wat gaan dit veroorsaak? Gaan veroorsaak dat ek my maand se kosgeld daar uitdobbel. En dan gaan my familie hongerlik. Ander ou kan daar op 'n 10 rondjie insit en sê dis genoeg vir my, ek het selfbeheersing. Maar nie almal het selfbeheersing. So dis wat die groot ding is. So bekering is die manier wat God vir ons gee om vry te word. Bely jou sondes teenoor mekaar, sê die Bybel. Bely jou sondes teenoor God en ek sê jou vry maak. Jy sal nie meer daai skuldgevoel hê en sê ek het gister dit gedoen. Die duiwel kan jou nie meer aankla die hele tyd en sê Christo, onthou jy toe jy gisteraand by die ranch was.
Vanoggend sit jy in die kerk. So die duiwel sal vir jou oortuig, hy sal vir jou convince oor dinge wat nie reg is nie. So as daar een ding is wat sonde doen in ons geestelike lewe, dit vertraag dit. Sonde vertraag. Jy staan stil, né? Sonde vertraag dit. En baie keer stop dit ook. Hoeveel keer het ons al mense gesien wat in die kerk inkom, wat 'n pad stap met die Here? Gedoop, wedergebore, gees vervul, en hulle het 'n bietjie sonde gedoen in hulle lewe. Maar hulle het so sleg gevoel, om daai sonde terug te kom na die Here toe, dat hulle net van die kerk kan wegbly. Ek sien nou nog, ek op Monique sit in die parkeerarea by Pick n Pay, en ons sien 2 individuele wat in hierdie kerk was, wat van die trapies afgekom het, neem ek maar aan, want daar was alkoholiese verversings betrokke. En toe beklei die 2 met ander 2 in die parkeerarea vir die Here help ons. Het ons probleme? Ons almal het probleme. Het ons uitdagings? Ja. Maar baie keer, as gevolg van slegte keuses, gebeur hierdie. Hierdie is mense wat in die kerk gesit het. So nou vra ek, waar het ons as leraars verkeerd gegaan? Want ons het hulle toegerus met al die inligting. Ons het hulle toegerus met al die kursusse. Tog kies jy nog steeds om daai pad te loop. So, bekering maak dit vir ons moontlik dan om geestelike groei te ontwikkel, en hier is iets wat die kerk moet verstaan. Hier is baie belangrik. Die kerk moet iets verstaan. Bekering, om tot bekering te kan kom, is nie 'n reg nie. Hoor my vriende, dis nie 'n reg nie. Dit is 'n voorreg. Dis 'n voorreg vir jou om sondebelydenis te kan doen en te kan sê, my Here het my vergeet. Die voorreg van bekering word moontlik gemaak deur die versoening van Jesus Christus. Op hierdie kruis het iets spesiaals gebeur. En ek dink nie ons as mense kan dit nog tot ten volle begryp presies wat hier gebeur het. Maar die bietjie wat ons weet en die bietjie wat ons tot besef kom, aanvaar ons. Want daar is vir ons gesterf. Die bloed het vir ons gevloei. Sy baard is uitgeruk. My vir jou. Ek sukkel, ek gaan vir 'n wax. Dan wil ek so 'n meisietjie skree. Maar dan dink ek, imagine uitgeruk jou baard. Ek dink ons verstaan dit. So, hoe werk bekering dan eintlik? Die eerste belangrike punt van bekering is, jy moet jou sonde ken en kan definieer wat 'n sonde en wat is nie sonde. Hoe weet jy dit? Hoe weet jy wat reg en verkeerd as jy nie die woord van God lees? Die woord van God sê vir jou, hierdie is sonde in God se woord. So jy moet die woord van God kan lees om te verstaan wat sonde is. En dan, as jy klaar gedefinieer wat sonde is, dan moet jy kan erken. Ek was gister heerlik met iemand. Of ek het iemand gesê, ek haat jou. Omdat jy julle daar vir. Dis 'n sonde. Die woord van God sê jy moet lief hê. Hoe kan jy vir iemand sê jy haat hom? So nou gaan bely en sê, Here, ek bely dat ek gesê het ek haat hierdie persoon, want ek was kwaad. En ek was mismoedig en ek het hierdie persoon gesê, maar dit moet uit jou hart uitkom, wat jy kan sê, Here, uit my hart uit is dit jammer. Want ek voel, wie wil jou kwaad teleurstap? Wie wil jou kwaad teleurstap? En elke keer as jy sonde doen, dan stel jy jou pa teleur. Ek wil nie my pa teleurstap. So, baie keer kom jy met jou sonde na jou pa toe en sê, yes, ek het hierdie gedoen nou, man. Maar ek voel so sleg. Dis opregte bekering. Tweede punt was, wat ek nou behandel het, druk jou hartseer en jou spyt uit. Opregte berou. En vir my die teleurstelling die hele tyd. Maak reg met die wat jy daarna gekom het. As ek Christus daarna gekom het in een of ander aspek of opsig in my lewe, en ek weet dit, en Christus het my gesê, weet jy, jy daai dag dit en dit in my gedoen, dan moet ek kan bely eers voor my God en sê, Here, jammer, ek het Christus so behandel. Maar kom ek gaan na Christus toe, ek sê Christus ek sal. Dan sê Christus, man,
gaan jy nie. Ek wil niks met jou doen nie. Jy het jou deel gedoen. Jy het gegaan met 'n opregte hart en jy het gaan verskoning vra. Of hy jou wil vergewe of nie, dit is dan so. Die tyd sal kom. Solank jy opreg is in jou land. So dan soek ons op die derde punt, ons moet bely en vergifnis soek voor die Here. Dis tog wat die kruis gebeur. Here sê ek het gesterf vir alles ons. Ek het gesterf vir alles siektes. My bloed het gevloei vir dit. Verbind tot verandering en vermy die herhaling van sonde. Jy moet verander. Jy moet verander. As jy nie bereid is om te verander nie, is jy verkeerde plek. Vra vir die Here om jou hart te ondersoek. So, om tot bekering te kom, bring dan vir jou 'n salwing. Nee? Nou, sonder salwing, het jy nie gesag. So baie predikers preek sonder die salwing. Engels sê hulle recovery. Jy kan nie preek sonder die covering nie. Wat is die covering? Die covering is die Heilige Gees. Jy kan nie preek sonder daai covering nie. Jy kan nie preek sonder daai salwing nie. Want dit gaan net 'n woord wees wat uitkom, maar die woord gaan nie verandering bring nie. Die woord gaan nie die hart verander nie, want slegs die Heilige Gees kan verandering bring. Johannes gebruik die volgende woorde, Matteus 3 vers 2, sy bekeer julle, want die koninkryk van die hemel het naby gekom. Die koninkryk van die hemel het naby gekom. Hierdie begrip was glad nie niets vir die Jode gewees nie. Die Jode het geweet wat bekeerde was, maar hy het gekies om dit nie te vat. Selfs Jesus, sy eerste preek, het hy die volgende woorde gebruik, Matteus 4 vers 17, van toe af het Jesus begin om te preek en te sê, bekeer julle, die koninkryk van die hemel het naby gekom. So die woord bekeer, is 'n baie belangrike aspek van ons reis. Hoekom sou dit Jesus se eerste preek wees? Om te sê bekeer julle, die koninkryk van God het naby gekom. Ons visie, die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ootmoediges. Wat is die blye boodskap? Die blye boodskap is dat die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer. Dis die boodskap wat ons uitgee. Die koninkryk van God het naby gekom. 'n belangrike deel van bekering is om diegene te vergewe wat teen jou gesondig het. Ek het ook altyd gesê, ek kan vergewe, maar ek kan vergewe. Jy het nie vergewe nie. Jy het nie vergewe nie. Ek het dit maar eers later in my lewe ook besef. Dat as jy sê, ek kan vergewe, maar nie vergewe nie, of vergewe en nie vergeet nie, dan het jy nie regtig vergewe nie. Dan moet jy gaan vergewe maak. Nou, jy kan slegs vergifnis kry as jy vergifnis gee. Jy kan nie sê, ek gaan nie vir Dion vergewe. Weier, ek sal nie, ek gaan nie. Maar môre wil ek na Jesus toe kom en sê, vergewe my, dit het ek gedoen. Daar's geen beter voorbeeld as Jesus in hierdie aspek. Hier hang Jesus aan 'n kruis, sê Vader vergewe. Net soos die kruise gebede is daar ook 'n goeie nuus van die opstanding en die wederkoms van Jesus Christus. Iets waarna jy uitsien kan. Julle glo in die wederkoms, elkeen van julle glo dat Jesus gaan kom om sy bruid te maak. En almal glo dit, die woord van God sê so. So nou, die kerk se einddoel is juis om homself voor te berei vir die wederkoms van Jesus Christus. En tog sê die woord dat die pad is nou en mens sal dit vind. So, kom ons sê nou, die weggelooping het gebeur vanoggend en ons is al wat oor is. Sal jy tevrede wees met jouself? Ek huil my dood. Ek sê vir ek huil my dood. Maar tog sê die woord van God, in die laaste dae gaan jy die dood smag. Hy sê daar gaan 'n geknars van tande wees. Jy sal van die gebou afspring met die hoop om dood te gaan, en jy gaan nie dood gaan. Wil jy hier wees? Ek wil nie hier wees nie. Nou,
in hierdie tyd waarin ons nou lewe, is die tyd van mooi preke regtig verby. Ons kan nie meer prosperity preach nie. Ons kan nie net goedheid en guns spreek nie. Ons moet begin preek oor hemel en hel. Want dis 'n belangrike punt. En ek glo dis waarvoor hierdie gemeente staan. Ons staan vir die waarheid. En dis wat die woord van God sê. So, jy kan maar kyk. Almal het TV's. Jy kyk nuus. Jy sien wat gebeur in Iran. Jy sien wat gebeur tussen Israel en Iran. Jy sien wat gebeur met Amerika. Jy sien wat gebeur tussen India en Pakistan. Jy sien al hierdie wêreldoorlogte wat besig is om plaas te vind. En jy sien die profesie wat daar was. Esegiel 38, né? En nou sal ek gebeur in die paar wat gaan lees. Esegiel 38, 39 gaan lees. Dit voorspel hierdie dinge wat gaan gebeur. En dit is vir ons van uiterste belang as gelowiges om te sien hoe die profesie waar word. Om te kan sê, ons sien nou hoe speel die woord van God uit, soos die profete vir ons gesê het in hierdie boek. Ons plig is as leders, pastore, dominees, geestelike leiers, om die kerk van Christus voor te berei vir die regmaak. Dis ons plig. Ons kan nie meer mooi plaatjies met julle praat van liewe Jesus gebedjies en bely jou sondes en ons moet jou nou kry op die plek waar jy gereed is vir die weggaan. Nou, weet julle Bybels by julle, gaan na Matteus 24 toe. Ek gaan vir julle hierdie in Engels lees. Matteus 24 vanaf vers 4. Jesus replied to them all, watch out that no one deceives you. Watch out that no one deceives you. Hoe kan jy seker maak dat niemand jou deceive nie? Jy moet die woord van God ken. For many will come in my name and say, I am the Messiah, and they will deceive many. Ons kyk 'n dokument nie van hulle wat dit gedoen het. Wat was ek nie se naam met hulle. Maar daar's 'n hele paar van hulle. In Waco, Amerika. Hy sê ek is die Messiah. Die ou sê reguit ek is die Messiah, God het my gestuur. Ek is die Messias. En dan kom mense dan volg hulle blindelings. Dan word hulle deel van cults reg oor die wêreld. En dan word al die kindertjies vermoor en die vrouens word vermoor omdat hulle sterf vir hulle geloof. Maar hulle is mislei. En die woord van God waarsku ons daarteen. You are going to hear of wars. Julle sien die wars nou. Julle sien wat gebeur tussen Israel. Jy sien wat gebeur in Iran. Jy sien wat gebeur in Pakistan. And you will hear of rumors of wars. See that you are not alarmed because these things must take place. But the end is not yet. For nation will rise up against nation and kingdom against kingdom. There will be famines, earthquakes in various places. Daar's net so een groot aardbewing nou in Japan gewees. En net so vir interessantheid, in die laaste jaar 2024 16,000 aardbewings. Reg oor die wêreld. 16,000. Waar het jy al ooit gehoor daarvan? Die woord van God sê, there will be earthquakes in various places. All these events are the beginning of the labor pains. Then they will hand you over to be prosecuted. They will kill you. Hoor julle, moet ek het weer lees vir julle. Then they will hand you over, Church of Christ, to be persecuted. Dis wat met jou gaan gebeur. You will be hated by all nations because of my name. Then many will fall away, betray one another, hate one another. Many false prophets will rise up and deceive many, because lawlessness will multiply. The love of many will grow cold. Sien dit in die kerk nou al gebeur? The love of many is growing cold.
but the one who endures to the end will be saved. Hier is jou iets wat jy aan kan vashou. Vir jou wat vashou tot aan die bitter einde toe. Jy sal gered word. The good news of the kingdom will be proclaimed in all the world as a testimony to all nations, and then the end will come. So hier is 'n voorsmaakie van wat moet gebeur en wat besig is om te gebeur. Die Here praat met ons en sê, berei jouself voor. Kom ons kyk gou Galatians 5. Galatians 5. Sien jy daar? Ons lees vanaf vers 19. Lees weer in Engels. Klink so mooi in Engels. Now the works of the flesh are obvious. The works of the flesh are obvious. Sexual immorality. Ek wil dit sê, wie skuldig. Ek sê vir jou, luister. Sexual immorality. Moral impurity. Promiscuity. Wat het ek gesê? Okay, anyway. Read that word for me, Mervyn. Galatians 5:19, all impurity, and then there's a big English word. Anybody got it? Promiscuity. That's it. Thank you, Monique. Adultery, sorcery, hatred. Ek kan nie Engels praat nie. Ek wil julle die woord gee in Engels. Hoor net. Hatred, strife, jealousy, outbursts of anger. Hoor jy kan? Outbursts of anger. Manne, luister julle. Outbursts of anger. Selfish ambitions. Luister kerk. Selfish ambitions. Dissensions, factions, envy, drunkenness, carousing, and anything similar. I'm warning you about these things, as I warned you before, that those who practice these things will not inherit the kingdom of God. Galatians 5. You will not inherit the kingdom of God. You can be faithful to your husband. You can have all the good things in life. But if you, let's go back to that one, have an outburst of anger, you will not inherit the kingdom of God. Sien julle hoekom is belydenis so belangrike aspek in jou lewe? Om tot bekering te kom, so belangrike aspek in jou lewe? Want net vir daai kan jy help gaan. Ek wil julle vanmôre laat verstaan die erns van dit waarmee ons besig is. En dis nie my woorde nie, hier staan dit. Those who practice such things will not inherit the kingdom of God. Not my words, it's the word of God. Laaste ene, 2 Timothy 3. 2 Timotheus 3 vanaf vers 1 tot 5. Dis 'n harde woord vanoggend ouens. Dis 'n harde woord. Maar ek wil hê julle moet hoor hoe maklik is dit om hel toe te gaan. Jy kan Sondag na Sondag in die kerk sit, maar dit is so maklik om verlore te gaan. Hoor my volgende. But know this, hard times will come in the last days. Dan denk je vir jouself, ja, ek het nie geld nie, ek het nie kos nie, ek leer om 'n arm man lewe. It's hard times already. So jy dink dis hard times. Jy weet nie wat vir jou kom nie. For people will be lovers of self. Kyk net op die TV. Die manne is liewer vir hulle self as wat hulle is vir hulle families. Hulle bekyk hulle self in die spieël heel dag en sê, "O, mooi is ek." Hè?
They'll be lovers of self. Lovers of money. Lovers of money. Ons almal soek die private jet, almal soek die Porsche, almal soek die nice karre, almal soek die nice huise. Hulle is lovers of money, want jy vat jou liefde vir geld en jy sit dit bo God. Boastful. Boastful. Proud. Demeaning. Disobedient to their parents. Aangezien jy die eerste kind is hier vandag. Ungrateful. Kom ons stop net daar. Ungrateful kerk. Hoor my. Ungrateful kerk. Praat met myself. My vrou loer my van agteraf. Ungrateful. Ons is ondankbaar. Unholy. Unloving. Irreconcilable. Slanderous. Without self-control. Brutal. Without love for what is good. Traitors. Reckless. Conceited. Lovers of pleasure rather than lovers of God. Holding to the form of godliness but denying its power. Sê die Bybel sluit af en sê as wees. So, dis harde woorde. Afrikaans sê hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdiens hê, maar die krag van die godsdiens sal hulle nie ken nie. Bly weg van sulke mense. So wie kan vir my sê dat een van daai goed wat ons nou genoem het in die laaste vers, is jy nie betrokke by? Tog sê die woord van God, bly weg van sulke mense af. Hoeveel mense loop jy elke dag teen die pad, hulle is boastful, hulle is all pride, jy weet dit, jy sien dit, jy hoor dit. Tog sê die woord van God, bly weg van hulle af. Iemand sê vir my die ander dag, sjoe, maar hierdie is harde vers. Ek bedoel, dis hard. Ek bedoel, wat wil God hê ons moet almal hel toe? Dis wat jy my vra. Hy sê, wil hy hê ons moet almal hel toe? Want ons almal het 'n swak punt hier. So ons almal gaan hel toe. En dis wat die punt kom. Jesus Christ. Hy sê, koning Jesus. Hy sê, kom my kind, kom ek vat jou plek. Vir al hierdie dinge, kom ek vat jou plek. Al wat ek wil hê jy moet doen is kom na my toe en bely teenoor my. Sê vir my, ek is 'n sonde. Baie mense stap rond en sê ek doen die sonde nie. Ek lewe 'n holy life. I'm righteous. Ek lewe 'n goeie lewe wat vir God reg is. Maar tog, as jy hier is jy ver van die pad af. Jesus leer ons in Matteus 7 vers 13 dat die weg smal is en dat min dit sal vind. Daar is net een pad. Ek vat saam, dan mag julle my vra, Johan, wat het hierdie sondes of tipes dan nou met bekering te doen? Dis juist dit, om vir jou te wys, te sê, ons val so maklik in sonde in, en ons dink ons is reg. Ons val so maklik in sonde in, en dink, ons hoef nie te bely. God sal verstaan. Woord van God sê, bly weg van hom. Ons teksvers vandag was met Markus 1 vers 15 wat sê, dat die tyd is gevul en die koninkryk van God het naby gekom. Bekeer julle en glo die evangelie. So hierdie is vanoggend my plig. Hierdie is vanoggend my verantwoordelikheid om vir julle te sê, kerk van Christus. En ek sluit myself. Kerk van Christus. Kom tot bekering. Kom tot bekering, die tyd van speel is klaar. Die tyd van kerk speel is klaar. Ons kan nie meer Sondag na Sondag sit en nie verander nie.
Ons kan nie Sondag na Sondag lering ontvang en nie ons geestelike transformasie deurgaan nie. Ons kan nie. Bekering bring nie net vergifnis nie en verandering in jou lewe nie, maar dit herstel daai verhouding met God. Jy begin doen wat God wil hê jy moet doen. Jy begin leef soos God wil hê jy moet leef. En dan nou die aand toe lê ek langs Monique, dis 'n koue aand en ek voel ek lê onder die dubai en ek voel hoe koud is dit. En ek sê, kom ek skuif so 'n bietjie nader aan mamma. En ek skuif so 'n bietjie nader en ek hou mamma vas en ek voel hoe haar hitte so van haar liggaam af na my toe. Die eerste vers van Paul het. Hy sê jy bly met ons met die dood hang. Hy moet dit so mekaar hang. Met so voete in mekaar. En dis wat ek volgens wil sê, dit bly naby aan Jesus. Dit is moeilik op pad. Dit gaan jou baie dinge kos, maar dit gaan nie moeite werd wees. Ons moet begin doen wat God wil hê ons moet doen. Transformasie is dan soos 'n copy and paste effek wat ons lewens het. So ons transformeer, ons vat van God af en ons paste. Ons vat van God af en ons paste. So dis hoe dit gaan die hele tyd copy-paste. Copy-paste te rekenaar hoofens. So, om die sleutel wat ons so veel behandel het saam te vat, liefde is die sleutel wat dan die hart verander. Jou doel en jou gesag is dit waarmee jy loop om jou roeping te volbring. En dan vandag het ons gekyk na bekering wat die geestelike sleutel is tot geestelike transformasie en vrye. Nou dat ons tot bekering gekom het, moet ons alles wat goed is, wat aan God behoort, najag. En alles wat nie van God af is nie, van weggaan. Vanoggend se woord was in die bidkamer. Vanoggend se woord in die ligkamer, in die badkamer, bidkamer, sorry, badkamer, was oor die lig wat skyn. En dis waarmee ek vanoggend my woord saamvat. Nie, ek sê dit nou by nie, dit was reeds daar. Die lig bring kennis. Gaan dan nou en wees die lig in 'n donker wêreld. Gaan vertel iemand van Jesus vandag. As jy hier uitstap vandag, gaan jy uit en gaan vertel iemand van Jesus. Gaan deel die goeie nuus van die koninkryk van God wat naby gekom het. Ek nooi julle vanmôre om saam ons nagmaal. En ek wil dit nie op 'n gewone manier doen. Julle ken my, ek hou van dit bietjie anders te doen. So, ek gaan vir julle voorlees. En dan wil ek graag hê julle moet na vore kom met julle families. En as jy nie 'n familie het nie, soek vir jou maatjie, kom alleen. Ek maak nie saak. Truly I tell you that anybody who believes has eternal life. Glo jy vir hom? As jy glo, het jy eternal life. I am the bread of life. Your ancestors ate the manna in the wilderness and they died. This is the bread that comes down from heaven. Hier is die brood, ouens. The bread that comes down from heaven. Kyk op. So that anyone who may eat of it will not die. I am the living bread that come down from heaven. If anyone eats of this bread, he will live forever. The bread that I will give for life of this world is my flesh. Truly I tell you, unless you eat of the flesh of the Son of Man and drink his blood, you will not have life in yourself. The one who eats my flesh and drinks my blood has eternal life. Because and I will raise him up in the last day. Hier is die belofte.
As jy deel vat van hierdie nagmaal, sê die Here, I will raise you up in the last day. Because my flesh is true food and my blood is true drink. The one who eats my flesh and drinks my blood remains in me and I in him. Just as the living Father sent me and I live because of the Father, so the one who feeds on me will live because of me. This is the bread that came down from heaven, and it's not like manna your ancestors ate and they died. The one who eats this bread will live forever. So ek wil vanmôre net vir julle wys. Ek wil hê julle moet vanmôre na die kruis kyk. En ek wil vanmôre hê julle moet besef hoekom jy nagmaal vat. Ek wil vanmôre hê dit moet 'n diep ding wees binne in jou hart om te weet dat daar 'n liggaam, 'n liggaam van Jesus Christus wat vir jou vernietig is. Kyk, soos ek hom skeer, wil ek hê jy moet na hierdie liggaam kyk en sê, hierdie liggaam van Jesus Christus is uitmekaar geskeur vir jou en vir my. En ek gaan nie die brood vanoggend breek vir julle nie. Ek wil hê julle moet elkeen kom en julle moet elkeen vir jou 'n stukkie afbreek. En ek wil hê jy moet ervaar vandag dat daar 'n verlosser is wat jou plek ingeneem het. 'n Verlosser wat hierdie doring in sy kop ingedruk was. Spykers deur die hande en voete, 'n baard wat uitgeruk is, ou. Ek wil hê julle moet die belangrikheid daarvan verstaan. Ek glo nie een van julle sal julle lewe gee vir enigiemand wat hier sit. Kom vanmôre na die kruis toe. Breek die brood. Bid saam met jou geliefde. Drink die sap wat die bloed van Jesus Christus verteenwoordig. En sê vanmôre, Here, ek kom vanmôre opnuut tot bekeer. Ek kom vanmôre, Here, opnuut tot belydenis. Want ek weet, Here, die pad is nie maklik. Ek weet, Here, ek gaan nie teleurstel. Maar ek is bereid, Here, om soos Dawid te kom voor U en te sê, Here, ek bely. Ek bely dat ek tekortkominge het. Ek bely dat ek weet daar's aspekte in my lewe wat moet verander. Kom doen dit vanmôre. Julle kan begin van daai kant af. Sit vir ons net daar die ligte af daar naby julle as